Wat Al-J Venter geskryf het waar hy sê how South Africa built six atom bombs and then abandoned its nuclear weapons program. Nou in hierdie boek van hom en ook in my eie boek Pelindaba Protocol sal julle sien dat die ses bomme wat Suid-Afrika oor beskik het, was natuurlik gevul met verrykte uraan, en toe hierdie wapens nou afgetakel is volgens die opdrag destyds van destydse president F.W. de Klerk, natuurlik sy eerste daad van verraad volgens my, was die opdrag wat hy gegee het dat hierdie atoombomme, hierdie 6 atoombomme afgetakel moes word. Ons weet dan dat die uraan is afgesmelt en saamgevoeg en dat dit toe by die Circle fasiliteit daar naby Pelindaba of in Pelindaba of Welindaba, dit daar in veilige bewaring geplaas was. Niemand het ooit gekyk hoeveel daar is. Daar's nêrens 'n inventaris van presies wat is daar nie, en ons kan verwag dat na 30 jaar van ANC regering, korrupte amptenary, daar die uraan dalk stilletjies kon verdwyn.